En al lewensvreugde, elke sonoggend om 9:30 en dan een herbeidsending saterdagmiddag om 2:00. Dit is ook Adonis uur van krag, elke eerste, elke derde, elke vierde sondagavond. Dis ons op Oosterrand Stereo 93.9 FM en elke tweede woensdagoggend om 5:30.
ons land, ons bid vir die Oosrand. Want daar is net een wat Suid-Afrika gaan red. Sy naam is Jesus Christus. Amen. Ons vraag dat ons nou gaan ons keer na die woord van die Here vir die offerande en ons lees vanoggend uit 2 Korintiërs 9 uit. 2 Korintiërs 9 en ons lees vanaf die 5de vers. Almal daar. Amen. Ons weet is warm as jy nog wakker. Halleluja. 2 Korintiërs 9 vers 5. Ek het dit dus noodzakelijk geacht om die broeders te versoek om vooruit te gaan na julle toe en julle vroeger aangekondigde dankoffer vooraf in orde te bring. Sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer en nie as iets wat afgepers is nie. Maar dink daaraan, wie spaarsamelik saai, sal ook spaarsamelik maai, en wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elk een gee soos hy om in sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. Amen, prys die Here. En God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Gee vanoggend, soos wat dit in jou hart voorneem, gee met vrymoedigheid, gee met liefde, gee om wat jy wil gee. Amen. Kom ons bid saam. Ons raak stil voor 'n Skepper God vanoggend, die enigste ware lewende God, die enigste Skepper van hemel en van aarde. En ons raak stil in die naam van die eerstgeborene van alles, die eerstgeborene uit die dode, Jesus Christus ons Here. Ons dank U, o Heilige Gees, dat U vanoggend met ons en in ons midde is. Ons dank U vir U teenwoordigheid. U woord bevestig wat twee of drie in my naam vergader, daar sal ek wees. En ons welkom U vanoggend, o Gees van God. Ons draai hierdie diens op aan U en ons vra dat die wil van Vader vanoggend sal geskied tot eer en verheerliking van die koninkryk van die grote koning. Here Jesus, laat U verheerlik word deur die Gees van God vanoggend. Ons bid vir die prediker, ons bid vir die woord. Ons bid U seëninge. Ons bid dat die wolk van ontmoeting ons vanoggend sal ontmoet by God. Ons bid, Here, dat die Heilige Gees sal doen wat U wil doen. Word verheerlik, o Here. Dankie vir die liefde en die genade. Dankie dat U ons God is. Dankie dat U lewe. Dankie dat U Golgotha vir ons gedoen het. Alles wat ons nodig het om te weet. Dankie my God dat ons vandag kan lewe, omdat U lewe. Word verheerlik in Jesus naam. Amen en amen. Here gedien vanmôre. Kijk, ons kan die koffietijd inwerk in kerktijd vanmorgen. Ons gebruik altijd so 1.5 uur van koffie en thee naar buiten, so ons kan dit inwerk in kerktijd. Amen? Amen. Weer is haastig. Ek keer gauw vanaf voor om te ons buffie op die huis te gaan. Wees haastig. Wees nie haastig nie. Wie veel wil graag lang blijf vanmorgen, dit sê. Amen. Alright, ek sê julle nie lang hou, en ek beloof julle maar, die Here sal julle lang hou, kan ek niks doen. Amen. Ek sal julle nooit lang hou. Maar dis die Here wat julle hou, nie ek. So don't kill the messenger. Talk to the giver of life. That's right. That's right, yeah. Alright, ons wil stadig en ons die dankoffer ontvang in die naam van die Here. Dan wil ons lekker gaan sing, God is on the move in this country. Amen. Glooi dit. Amen. Ons sing dit. Oh,
Hallelujah. Hallelujah. Don't give up. You're on the brink of a miracle. Terwijl ek hier staan in die koorkie lui, praat die Gees van die Here met my. En die Here se Gees sê vir my, hier is vanmôre iemand in hierdie tabernakel wat op die einde staan, wat 'n wonderwerk hoor. Ek weet nie wie jy is. Ek weet net jy is hier. Ek weet. Wie van jy weet die Here is steeds in ons midde? Amen. Wie van jy weet die Here maak nooit 'n fout nie? Amen. Ek gaan hierdie koortjie sing, saam met jou, en saam met my. Don't give up. You're on the brink of a miracle. Laat hulle snaakse ding doen vanmorgen. En jy weet wie jy is, wat jy die wonderwerk nodig het. Jou ander, jy is op die einde, hoor. Jy is op die einde. En terwijl ons vanmorgen hierdie liedjie gaan sing, don't give up, kan jy uitkom, ek wil vir jou bid vanmorgen. God gaan jou nie los verloren nie. Ek het een hartseer hier binnen, my hart, wat ek nie kan verduidelik. Sing hierdie koortjie, dan kom jy uit. Dan gaan ek vir jou doen. Don't give up. Moenie opgee. En in die oog is van God.
die al die eeuwen leef. Kom ons sing ten slot in die koortje. Heer is hy, die Vader. Halleluja. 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 Gewaar die God is hier vanmorgen, kind van die Heer. Sit die wonderlik om weet. Gevangen zal nemen,
gehoorzaamheid aan hierdie evangelie. Ek wil bid vanmorgen, Here, dat die salving op elkeen sal rus, dat God in die woord vanmorgen sal oopbreek in Jesus naam. Word verheerlik verder in hierdie diens, my Vader, soos kinderlike gebed en die kinders van die Here sê amen. Amen. Here sien jou hart, en jou sitplek neem, baie dankie. Ek wil op al oomblikke vanmorgen met jou praat uit Efesiërs, die eerste hoofstuk. Efesiërs, die eerste hoofstuk. Ons sal net na afloop van die diens, ons wil dit maar te voorstel. Efesiërs, die eerste hoofstuk. Gaan nie lang bezig hou nie, maar ons is bezig met die toekomst van die kerk. Amen. Wie van die weet, ons leef in die eindtijd. Amen. En wie van die weet, dat God het 'n plan vir die eindtijd. Amen. Al het dit nie so nie al, om ons valding uit mekaar uit, en oorloë, moord, en doodslag, en verskriklike dinge, geloof nog met my hele hart, dat God is bezig met 'n plan. Amen. Hy is bezig om 'n plan te werk, want God is 'n God van plan. God is nie 'n God wat beweeg sonder 'n doelwit nie. Amen. God is nie besig om ons hier by mekaar te kry om net by mekaar te bring nie. God is besig om ons by mekaar te bring omdat God 'n plan het met elkeen van ons se lewens. Amen. En hierdie eindtyd plan waarmee God besig is, sluit nie neerlag in vir my of vir jou nie. God beplan nooit jou ondergang nie. Amen. En ek wil jy moet vanmorgen verstaan dat dit wat God in jou openbaar en dit wat God vir jou gee, doen hy met 'n doel en uit 'n plan. Ek wil jou uitnooi na die eerste diens in Januarie toe, maar jy moet ingebid kom. Want die Heer het my 'n verskriklike ding gesê om vir julle te sê. Ek het reeds in die kerkraad gesê, en as jy uitvind wat het was, dan weet ek as 'n spaai in die kerkraad, I will take you out. Amen. Amen. Ek het dan nie meer gesê nie, maar ek was ook 'n skerp skutter. So, wees gewaarsku kerkraad. Julle sê nie vir die mense wat die Heer in ons hart gelê het nie. Maar die eerste week in Januarie, as die Heer my lewe spaar, gaan ek vir jou sê, wat die Heer vanmorgen my gesê het, my geruk, maar met dit ook al, het God 'n plan. God het met jou 'n plan. Sê vir jou langs jou, God het met my 'n plan. En daardie plan, sê dit vir mekaar, sluit nie neerlaag in nie. Amen. Ek is gebore om te wen en nie te verloor nie. Amen. Wie van julle hou daarvan om te verloor? Come on. Wie laat julle om laaste te kom? Ek weet van iemand, as hulle laaste kom, dan maak hulle eie wendpille, hartepille terug naar die begin toe, dan dink hulle kom eerste. Sal hulle nie name noem nie. Jy kan nie eie wendpille maak nie. En ek weet hoe voel het, ek was so, allemaal was seker so groot, maar ek was so klein singie te probeer ook atleet van my maak. En ek is nou nie gebouw soos Bruce Fordyce die broer. Ek in die achter soos hy aangeen. Ek het ook laaste gekom te hou som op. Maar nie een van ons daar hou daarvan om te verloor. En ek wil jy met vanmorgen weer dat God het met jou een plan. God wil met jou ook op een barren deel vanmorgen. Dinge wat jy weet, dinge wat jy al gelees het, maar dinge wat jy nog nie ernstig opgeneem het. En ek wil jy met vanmorgen saam met my lees, een paar verse, en ek gaan baie vinnig wees vanmorgen uit die woord van die Here. Lees saam met my Efesiërs vanaf vers 1 vanaf vers, kom ons lees vanaf vers 7 af. In hom het ons die verlossing deur sy bloed. Ek wil vanmorgen vir elkeen van ons hier sê, ons is alreeds verlos. Amen. Nie een van ons behoort nog vas te wees aan enige iets nie. Ons is verlos. Hy koortie sê, as die verlostes huis toe gaan, Here help my, dat ek kan saam gaan, as die verlostes huis toe gaan. En ek wil vanmorgen vir jou sê, dat ons is verlos. Ek is verlos van my ou natuur, ek is verlos van sonde, ek is verlos van wêreldse begeertes, ek is verlos.
van die glorie woord van die Heere vanmorgen. Amen. I am redeemed by love divine. Amen. Ek gaan nie eendag verlos word nie. Ek is verlos. Hy sê, in hom het ons die verlossing deur sy bloed. Solank as wat al bloed op die altaar is, is ek verlos. Amen. Iemand sê nou die woorde vir my, dit het my nogal gestig, ek kuier saam met een van my pastore, waar ek seker 40 jaar terug, nee, nie so lang terug nie, 25 jaar terug, ja, 26 jaar terug, het ek saam met hom gedien in die gemeente, en ek in ons paai het gesky, en het my die handen weer gekry, en ek het gaan koffie drink saam met hom, en hy kyk my so, en sê, weet jy wat Pieter, ek wil vir iets sê, ek is besig met die studie, ek sê, dis great man, ek sê, vertel my van hierdie studie, hy sê, met jy geweet, dat niks wat jy doen, of gedoen het, of gaan doen, kan jou redding en verlossing bewerkstellig. Ek sê van ja, ek weet. Hy sê maar, as niks wat jy kan doen, of gedoen het, of wil doen, of nie doen het, jou redding kan bewerkstellig, kan niks dit ook op doen. Ek sê wat? Hy sê niks wat jy kan doen, kan jou redding kanselier nie. Ek sê maar as, hy sê nie as nie. Hy sê daar is bloed in die hemel. In hom het ek die verlossing. Deur sy bloed, niks wat ons doen, kan ons redding kanselier, uitskakel of elimineer nie. Ek is gered deur liefde, ewig en goddelik. Halleluja. Amen. Ek wil vanmorgen vir jou sê, jy moet begin glo wat die woord sê. Hoop glo wat mense vir jou sê, of demone vir jou sê. Amen. Jy is verlos. Jy is vry. Amen. Sê vir jou langs, ek is verlos. Ga nie weet sêkie met jou wees nie. Te paar vrou is huisstil geblei, niks te sê nie. Amen. Jy moet luister voor ek sê, opvraag. Die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons bewys het in alle wysheid en verstand. Nou moet jy mooi hoor. Die rede hoekom ek verlos is, die rede hoekom dat bloed is, die rede hoekom die Here aan my die genade bewys het om gered te word, is die volgende. Deurdat hy aan ons die verborgene van sy wil bekend gemaak het. Halleluja. Die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het. En ek kan nou vanmorgen hier die woorde oor en oor sê, en ek kan in julle oor kyk, julle het nou nie een idee waarvan ek praat nie. Want julle nog nooit gehoor wat die verborgenheid van sy wil is nie. Ons het ons bekend te maak. Ek weet, I know, there are a lot of mysteries embedded in the gospel of Jesus Christ, and there's a lot of things we do not understand, and sometimes it's too much for us to comprehend, and sometimes too much for us to take in, but I want to say this morning in the name of Jesus, that God has purposed by saving me, by shedding his blood, so that he can reveal the mystery of the reasons why Jesus Christ was crucified on the cross. He wants to reveal that to all of us. Hy wil dit aan ons openbaar. Hy wil dit vir ons gee. Hy wil dit vir ons uitdeel. Hy wil vanmorgen vir my en vir jou sê, daar is een verborgenheid wat ek verenig op myself voorgeneem het, dat die dag wanneer ek jou gaan red, gaan ek hier die verborgenheid aan jou openbaar. Vandaar die oomblik af waar die bloed van die Here jou was en jou reinig, gaan ek dit my taak maak, sê die Here, om aan jou my wil te openbaar. Die verborgenheid
daarvan. En ek weet vanmorgen, daar is baie verborgenhede, daar is baie mooi dinge wat die apostel Paulus van praat en oorpraat en aan ons bekend maak en ons mee deel, maar as een van hierdie verborgenhede wat ek in die diepte van my hart uit vanmorgen graag met jou wil deel. En dit het iets te doen met jou toekomst. Dit het iets te doen met jou identiteit. Amen. Ons het verlede week begin gesels oor hierdie onderwerp. En nou wil ek begin hier vir jou te sê, maar kom ek lees net verder, ek wil klaar lees. Hy sê vers 9, deurdat hy aan ons die verborgenheid van sy wil bekend gemaak het na sy welbeha, wat hy in onsself voorgeneem het, die Engelse woord is purpose, om die volheid van die tye te reël. Om die volheid van die tye te reël. We are entering the climax of the ages. God has planned for all of us to live in this hour in the year 2015 and maybe in the year 2016 that the plan of all the ages should come together. Die plan van God deur al die eeuwe heen moet nou by mekaar uitkom. Amen. En daarom wil ek vanmorgen vir jou sê, daarom sal jy nie by my in een ander respect, liewe Jesus predies kry nie. Hierdie kindergarten preke, die sal jy by my kry nie. Hierdie 20 minute preke, om my pyn op te maak, die einde van die maand, gaan jy nie kry nie. Amen? Amen. Ken ons die 20 minute preke net om sy pyn op te maak. Die kerk kan sê, wel, jy nou maar 2 keer hierdie week gepreek, het is jou 500 bucks. Maar ek glo nie, dis wat voor God die kerk geroep het. Ek glo die kerk is geroep om in die ochtend soos hierdie by mekaar te kom en die doelwitte en die beplanning en die heiligheid van God moet aan ons geopenbaar word. Amen. Want ek en jy is nie op pad om dood te gaan nie. Ek en jy is op pad om 'n ewigheid tegemoet te gaan. Daar die ewigheid gaan my 'n posisie gee waar ek saam met Jesus Christus 'n ewigheid gaan deurbring. En as ek nie voorbereid is nie, gaan ek het mis. And I've not been saved not to go to hell. I've been saved that the purposes of God can be revealed to me in my life. Stem jy saam vanmorgen? En ek wil ons vanmorgen baie mooi luister, kind van die Here, wat God al vanmorgen met ons praat. Amen. Hy sê om die volheid van die tye te reël. Hier gaan 'n klimaks kom hier voor. Wanneer die kerk van die Here Jesus soos 'n gees gaan opstaan. Amen. Oh, hulle gaan net sien in die donker, hier gaan 'n lig op in die oosraad. Hier gaan 'n krag op in die oosraad. En as hulle wil hoor wat hulle gaan, sê hulle man, hardloop, gou na Sandra toe. God is besig om iets vreesliks te doen. Hy is besig om die klimaks van die eeuwe te vervul in die oosraad. Amen. Met die doel om alle dinge wat in die hemel, sowel as wat op die aarde is, onder een hoof in Christus te verenig. In hom, wie ons ook in erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordineer is. Amen. Ons is verordineer. We have been ordained to partake of this. Amen. Jy is verordineer om deel te hê daaraan. Wie van julle weet dat jou lewe op aarde is 'n oefening? Ek praat gister met iemand. Ek sê, weet jy wat? Die ou se lewe gaan net so vinnig verby. Hy sê vir my, ja man, hy sê, ek is nou al 'n ou man, en hy sê, al 10 jaar ouer as ek. Hy sê my, maar ek voel of ek nog kan alles doen. Hy sê, maar my liggaam sê vir my, ek kan nie meer. En die ding moet nie saam met my werk nie sê. Maar ek wil alles doen. Ek sê vir my, ja, hou jy nog, hy sê, man, die lewe is 'n gedagte. Amen. Al die jong ouders van 60 en bo, hoe vinnig het julle lewe voorby gegaan? 'N gedagte. 'N gedagte. Ek kan nou nog oomblik onthou toe my vrou my das ophang. Ek wil julle vertel, sy het eintlik na my gevrou. Dit is soos gister wat sy my das ophang en sê, jy melk by jou huis. Nee, ek het nie melk, want ek het nooit melk by die huis nie, ek is alleen. Waar moet ek my melk kry, hoe waar jy oor melk? Maar ou se lewe gaan net so verby, is dit nie waar? En dan wonder 'n mens baie keer, waarvoor is ek op hierdie aarde, hoekom is ek hier?
omdat God een plan met jou heeft om die volheid van die tijden te reëel, zodat God jou kan gebruiken om dit wat in de hemel en dit wat op die aarde is te verenigen. Amen. En je is hier om opgeleid te worden voor je toekomst. Amen. Oh, ik hoop dat je zeker is opgewonden voor jouw toekomst. Ik is rechtig opgewonden voor jouw toekomst. Prijs die Here. Amen. En hoop je ons ook erfdeel naam als ontvangen en van tevoren daartoe verordineer is. Waar je constant die voornemen van hom, wat alles werkt volgens die raad van sy wil. Zodat ons kan wees tot lof van sy heerlijkheid, ons wat reeds tevore op Christus gehoop het. Praat een paar oomblikke vanmorgen met jou oor die verborgenheid wat God wil in ons moet doen. Hierdie verborgenheid, kind van die Here, is opgeteken, ek neem my bibel op, maar Kolossense 1, laat gaan vir my soek, Kolossense 1, gaan vir jou wees wat is een van hierdie verborgenhede wat hy ons bekend gemaakt het. Wie van julle al moeg om moeg te wees, moeg om zwaar te kry, moeg om te sikkel. Ek dink ons allemaal is, ne? Maar ek wil vir jou sê, byt vast, een van die dagen die machine blaas. Een van die dagen die Here hier die volheid van die tye reël en die mens vat tot by die klimaks waarvoor hy die mens gemaakt het. En ek wil vir jou sê, byt vast, by daar wacht een heerlijkheid op jou wat jy nie kan droom oor. Amen. Ek weet van mense wat die straten van goud gesien het. Ek weet van mense wat selfs daarop geloop het. Die Here het hulle weggeruk en op die straten te loop. Maar ek wil vir jou sê, die straten van goud het niks in dit wat God vir jou beplan as mens. Hoor wat ek vir jou sê. Halleluja. Amen. O, prijs die Here. There's a future await you. Amen. A beautiful future awaits you. Kom ons lees, en hier word wel ek begin afsluit, hoor. Ek sien een paar ons gaap al van my goed, maar kom ons maar klaar, vanmorgen, wat ons gif vir die woord van die Here betek. Kolossense 1 sê daar, kom ons lees vanaf vers 24. Nou verblij ek my in my lyding. Ek verstaan hier die theologie van Paulus nie, maar ek geloof wat hy skryf, amen. Weet jy altyd hoe hy dit recht kry om blij te wees in sy lyding nie, maar hy dit altyd recht gekry. Ek sikkel om het recht te kry, wie van julle sikkel ook om het recht te kry? Yes, dat denk ik, want as het moeilijk gaan, is het onmoeilijk, joh. maar dit is ook om ons hier soos vermoor om te leer, om blij te wees aan ons leiding, ne. Amen. Ek wonder wie lach om dood as hy dankbaar het. Is dit heel tijd so? Die man is blij daar, die lek is blij. Nou verblij ek my in al my leiding in vir julle, en vul my vlees aan die oorblijfsels van die verdrukking van Christus vir sy lichaam wat die gemeente is. Waarvan ek een dienaar geword het, volgens die bediening van God wat aan my gegee is, in julle belang om die woord van God te vervul. Namelijk die verborgenheid, wat van eeuwe en geslagte af verborgen was. En dan hoorde daar was iets, wat God geberg het. Nie in die Oude Testament is het geopenbaar nie, nie in die eeuwe voor dit nie, nie in die eeuwe voor dit nie, nie in die eeuwe voor die Adamitiese, ook nie in die Lucifer bediening en gedeelte en geschiedenis nie, nergens in die geschiedenis van God en die Here hier die verborgenheid bekend gemaakt nie. Hy het toegesluit vir die profete, hy het toegesluit vir Israel, hy het toegesluit vir die engele, hy het toegesluit vir die eeuwe. Niemand het ooit geweet dat God het een plan met Jesus aan die kruis. Niemand nie. Die Bybel sê vir my, as hulle geweet het wat is Godse plan, het hulle Jesus nie gekruisig. Amen. Wat is hierdie verborgenheid? Hy sê, namelijk die verborgenheid wat van die eeuwe af en geslagte verborgen was, maar nou geopenbaar is aan sy heilige. En daarom sê ek vanmorgen, God wil hier die openbaring aan jou openbaar, want jy is een heilige. Wie van julle allemaal wat hier sit is gewas in die bloed van Jesus? Amen. As jy gewas is in die bloed, is jy heilig. Amen. Sê vir jou langs, ek is heilig. Ek is gewas in die bloed van Jesus. Amen. As jy nou sê, weet jy wat, jylle dink jylle zuinig, ek sê nie, correctie, ek dink dit, ek weet het. Amen. Ek weet ek is zuinig.
if you like it or not, wear. Ek is heilig. So as ek heilig is, moet hier die verborgenheid aan my geopenbaar. Wie van jy wil weet wat die verborgenheid is? Julle gaan julle self skop met julle kind het, maar julle vergeet. Maar kom ek lees hier. Hy sê aan wie God wil bekend maak, wat nummer 1 die rykdom van die heerlijkheid van hierdie verborgenheid. Daar, hierdie verborgenheid het die heerlijkheid aangekoppel. Een heerlijkheid aangekoppel. En ek wil julle moet mooi luister, en moet laat niks julle aandag nou afkryk nie hoor. Want die duivel sal hy elke kindjie rondjaag en stuur om jou aandag af te trek, om nie te hoor wat die Gees aan jou wil sê nie. So luister nou baie mooi. Hierdie openbaring het een verborgen heerlijkheid daaraan gekoppel. Een rijkdom van die heerlijkheid van hierdie verborgenheid. En wat is hierdie heerlijkheid? Wat is hierdie openbaring? Wat is hierdie verborgenheid? Hierdie verborgenheid en openbaring is die volgende. Dit is Christus in julle, die hoop van heerlijkheid. Amen. Die Afrikaanse Bybel sê onder julle, maar die oorspronkelijke Griekse taal word beter vertaal as in julle. Die Engelse Bybel sê dit reg, hy sê in julle. In julle. Christus in julle. Nou ja, ek weet baie van julle is nie opgewonde daar oor nie, maar ek wil vanmorgen vir jou vertel wat dit beteken as hierdie verborgenheid in my geopenbaar word, dat Christus in my is. Christ in me. Amen. Halleluja. Halleluja. Hoera. Wat beteken dit? Dit beteken nummer 1, dat ek ontvang een nieuwe identiteit. God gee aan my een nieuwe identiteit. Christus in my. Daarom kan ek nie verstaan dat mense kerk toe gaan en al wat hulle doen is, ach die Jesus kom woon in my hartjie, ek is so blij die Jesus is in my hartjie, halleluja. Wel, vriend, wake up, word wakker, as Jesus Christus in jou is, het jy nieuwe identiteit, leef jy op een nieuwe dimensie, beweeg jy in een nieuwe autoriteit, loop jy met nieuwe gesag, loop jy met die heilige God hier binnen in jou, wat besig is om jou precies diezelfde te maak as wat hy is. Amen. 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 Halleluja. Oh, ek hoop ek preek met my van julle wakker vanmorgen. Christus in jou. Christus in jou. Maar om dit te kan verstaan, wil ek jy met jou Bybel blaai na Hebreërs 1 toe asseblief. Ek wil jy met jou Bybel vir my blaai. Amen. Self hulle het nooit geweet, toe Jesus dat kruisig het, dat daar op Pinksterdag 120 Christus in ons sou loop nie. Jy praat van double vision, brother. Amen. Die Bybel sê Christus in my. Wie van julle glo dat Christus in julle is? How many of you believe Christ is in you? Christ in me. Right? Nou wat doek jy sê die duivel as hy na jou kyk? Nou kom SMS jy en sê, nee, help vir die duivel van my. Wie sê jy? Wie sê jy? Jesus. Wie sê jy? Jesus. Met ander woorde, daar is sy heerlijkheid gekoppel aan die verborgenheid. Maar kom ons hoor wat sê die Bybel in Hebreërs 1, sê daar. Praat van Jesus, die derde vers, hier, ek ken hier die skrif, ek gaan nie baie tyd spandeer op hom nie, maar ek wil hê jy moet besef vanmorgen wat binnen jou besig is om te gebeur. Amen. Hy sê hy, wat die afskynsel is van sy heerlijkheid. Jesus is die afskynsel van die heerlijkheid van God. Amen. En die afdruksel van sy wese. Daar die woord, die afdruksel is een Griekse woord wat karakter is. Dus die woord in Grieks is karakter. En dit beteken an exact image. Jesus is die exact image van God. Ek wil hê, ons moet begryp vanmorgen. Verstaan julle nou hoekom ek nie wil hê, ons moet Jesus, een klein Jesus hier noem nie. Verstaan julle? Hy was die afbeeldsel. Hy was die afdruksel. Hy was die engraving, as ek moet dieper gaan in die Griekse taal. Hy was absoluut een spier
van God, zijn hemelse Vader. Hij heeft 100% die beeld van God gedragen. Hij was die beeld, die afschijnsel, die afdruksel van die heerlijkheid van God. Met andere woorden, daar die lichaam wat op die aarde geloop het, wat God die Vader vir sy seun voorbereid. Want Jezus was niet die lichaam nie. Jezus het in die lichaam gaan woon. Amen. Daarom sê Filippus, hy sê Filippus, ek is al so lang by julle en julle sê vir my, toon my die Vader. Hy sê, as jy na my gekyk het, het jy die Vader gesien. Amen. En ek wil ek wil probeer vanmorgen om vir hierdie gemeente te verduidelik wie woon in jou. Ek wil het probeer doen en ek hoop jy kan my verstaan. En as jy my nie verstaan, die steek op jou en sê, blijf jy herhaal asjeblief, want ek wil jy moet verstaan. Ek wil jy moet vanmorgen weer, as jy sê, God woon in my, en as jy sê, Christus woon in my, moet jy besef wat jy sê. Hier binnen jou woon, Jesus Christus, dit is een verborgenheid. Ek verstaan het nie altyd nie, en I do not, and I cannot comprehend it fully. My brains are too small, my IQ too little, I do not understand it fully, but I must believe it, that Almighty God, in His fullness, in His full glory, abide. Amen. Ek is nie hy vieslike Satanse sokkerbal nie. Amen. Amen. Binne my woon, die afdruksel, die explicit image van Vader, die persoon, woon hier binnen my. Maar hoekom is hy daar? Hoekom woon hy daar? Vanmorgen gehoor, die prachtige dame met haar sit te swanger. Hulle verwag hulle eerste babiekie. Hulle is allemaal blij daarover. Ek het hulle paar maanden in die huwelik bevestig. En weet jy wat is bezig om jou te gebeur, my kind? Die Heilige Gees is bezig om die volgende koning, wat saam met Jezus gaan eeuwig regeer, te formeer in jou binneste. En as hy een klein dingetjie sê, ah, daar buiten, kom die Gees van die Here, Here in die kind in. Besef ons vanmorgen, dat God is bezig om een volk voor te bring. Amen. Die kerk is nie een Mickey Mouse instantie soos party mense dit wil uitmaak of groene. Ja, ek weet, as er klomp plans op die kansels. Ja, ek weet, as er klomp duivels achter die preekstoele. Maar ek wil vanmorgen vir jou sê, die uur het gekom waar die Heere vir hom weer een volk met mekaar gaan. En as jy wil deel wees van die volk, sê jy hand op en sê, Heere, help my. Is dat misie waarom probeer ek hierdie goed vir jou vertel? Want ek sê dit vir jou, want die Bybel sê vir my in Johannes 3, 2 die volgende. Halleluja. Ek raak opgewonde oor die goede, nie? Dank jy opgewonde. Is het lekker om te weet, iemand woon in jou wat die afdruksel van God is. Die afskynsel van sy heerlijkheid is. O, as jy maar net met geestelike oor jouself kan sien vanmorgen. Ek sê altyd met vir jy in jou leven nog nooit gesien. Ja, ek sê, ek sal baie arm jou, ek sê, jy het my nog nooit gesien. En ek het jou ook nog nooit gesien, jou lichaam het gesien. Maar jy het my gesien, nie, jy gaan my even net daar sien. Amen. Jy moet net langs my staan as die bassein blaas. Wat gaan gebeur as die bassein blaas? O, oh, gaan jy nou sê wat gaan met jou gebeur. Amen. Die vele weet jy is verlos. Amen. Die vele weet jy is op pad na die Heer as die ewige Heerlikheid. Amen. Is jy by 1 Johannes 3? Kom ons lees vers 2. Dis hoekom ek probeer vir jou praat vanmorgen. Hy sê, kinders! Hy sê, geliefdes, nou is ons kinders van God en is nog nie geopenbaar wat ons sal wees, die maak ons weer, dat as hy verskyn, ons aan hom gelijk sal wees. Die oomblik wanneer die masuin van God blaas, die oomblik wanneer Jesus sê, kerk, kom op hierdie, op daar die oomblik gaan hier die vleeslike lichaam mors dood neerval op hierdie aarde en Godse kracht gaan hom opwekke. En as ek weer opkyk en ek sien Jesus, gaan ek lyk of as ek in die spieel kyk, want ek gaan aan hom gelyk wees. Halleluja! Amen! En broeder en suster, as jy na jou linkerkant kyk, en as jy na jou rechterkant gaan kyk, gaan jy duisende kinders van die Here sien opvaar gelyk aan
Amen. En nee, jy gaan nie getroud wees in die hemel nie. Kan jy nie handen klap daarvoor nie? Nou te kies voor deze man. Halleluja. Amen. Ons gaan gelijk wees aan Jezus. Maar hoe lyk hy? Hoe lyk hy? Hoe lyk hy? Kom ek lees vir hoe lyk hy. Johannes 8, Matteus 17 vers 1. Ons blad gesien. Ons sing altyd die woord, we shall see Jesus just as he is. Halleluja. Is jy opgewonde oor die Here? Ek hoop jy leer iets vanmorgen. Ek al iets jy geleer vanmorgen. Amen. Jy is slim ouwens. Kom ons kyk hoe lyk Jesus. Kom ons kyk hoe lyk Jesus. Eendag het Jesus drie van sy disciples na berg toe geneem. Wat hy noem het en hy verwys na die berg as die berg van verheerliking. En hy het drie manne saamgevat. 1 Petrus, 2 Jakobus en dan 3 Johannes. Johannes het hy met 'n baie spesifieke rede so toe gevat. Die ander twee weet ek dat Petrus was die eerste pastoor van die kerk en daarom het hy hom saamgevat. Jakobus weet ek nie so mooi nie. Al wat ek weet, Jakobus was die eerste voorsitter van die synode. Hy was die voorsitter van die eerste synode gewees, die eerste kerkraad. En hy is omgebring. Petrus is nader hom toegesluit en Petrus is gekruisig onderste bo saam met dieselfde tyd min of meer te Paulus se kop afgekap is aan die ander kant van Rome. Petrus was hierdie kant van die stad. Onderste bo gekruisig en net so om die hoek aan die ander kant is Paulus min of meer dieselfde tyd onthoof. Maar Johannes het nie gesterf nie. Hulle het Johannes drie keer probeer in olie druk, koop olie, en om te koop dat hy moet sterwe, en as hulle uitlig, lewe hy. Druk hulle om weer in, koop die olie, en tel hulle op, dan lewe hy. Druk hulle om weer in, toe die koning van die tyd baie kwaad geword, die keizer, en sê, vat die ouwe, smuit hom op, die eiland Patmos, hy is mal dat hy dan mal word om sterwe. Maar wat die koning nie geweet het, is dat Jesus het met die rede dit gedoen, om hom weer berg te vat. Maar kom ons lees saam met Matteus 17 vers 1. Eerste keer die geskiedenis van die mens, het die mens, behalwe Moses, het die mens Jesus gesien, vir wie hy is. En as hy het Jesus en Petrus en Jakobus en Johannes sy broer saamgeneem en op die Hoënberg in die eensaamheid gebring, en hy het voor hulle van gedaante verander, en sy aangesin gesig het geblink soos die son. Sy klere het wit geword soos lig. Het hulle nou lagter met julle gepraat oor die heerlike lig van God, dat hy ontoeganklike lig is, dat jy nie by God kan ingaan as jy self nie lig is nie. Hierdie lig waarvan die Bybel die praat in hierdie wit klere is lukei of lukios, is die Griekse woord wat beteken heerlikheid. En ek wil vanmorgen vir jou sê, daar het Jesus Christus sy natuurlike liggaam laat terugstaan en aan die disippels geopenbaar. Door die werktuig lyk. As jy vanmorgen wil weet hoe jy gaan lyk, lees die versie. Geloof die versie. Amen. Ek sluit af. Johannes is op Patmos gegooi. Die Bybel leer my in Openbaring 1. Ek kan gou soek toe saam met my plan. Sê dit daar? Openbaring 1. Kom ek in die lees vanaf vers 12. Johannes op die eiland van Patmos, kom ons hoor wat gebeur hier met hom, sê daar? Toe draai ek my om te sien wat stem met my gespreek. En toe ek my omgedraai, sien ek 7 goue kandelare. En tussen die 7 kandelare, een soos die seun van die mens. Johannes, toe hy omdraai, het hy ontblikkelijk Jesus erken. As dit enige ander apostel was, behalwe Jakobus en Petrus, as dit enige ander mens was, as dit enige ander volgeling van Christus sou gewees het, kon daardie mens mislei word. Daardie mens kon 'n ander wese aan hom geopenbaar gehad het en hy sou nie die verskil geken het nie. Maar Johannes was op die berg van verheerliking. Daardie dag het Jesus aan Johannes gewys hoe hy werklik lyk. Johannes het dit nooit vergeet nie. En op die eiland van Patmos, toe Jesus praat en toe hy hom omdraai, kon hy Jesus
onmiddellijk herkent en hij noem al die ziel van die mens. Niet in die geval met Paulus nie. En die geweer dat Paulus en die geweer wie met hom praat nie. Die heerlijkheid was ook aan Paulus geopenbaar. Lees saam met mij in Handelinge 9. Ga gauw so toe saam met my. Jy sal vir my sê, hoekom probeer jy dit nou vir my sê? Om die echtheid van die woord aan jou te openbaar. Amen. Dat jy vanmorgen kan glo dat God met ons praat. Ons is amper klaar. Is dit by Handelinge 9? Amen. Ek hoor nog een paar oekies blaai. Handeling is in die Nieuwe Testament. Kom ons lees vanaf vers 3. En toen hij op zijn reis naar Damascus komt, ontstraal hom skielik een licht van die hemel af. Die heerlijkheid van God wordt geopenbaar. En hij val op die grond en hoor een stem vir hom sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? En hij sê, wie is u, Here? Wie is u, Here? Nee, Paulus kon nie op Patmos wees nie, want hy nie Jesus in heerlijkheid gesien nie. Maar Johannes het hom gesien, en Johannes beskryf hom, soos hy op die berg gestaan het, so beskryf Johannes hom. Johannes sê sy hare, en sy hoof was wit soos wol, soos sneeuw, sy oë soos 'n vuurvlam, sy voete soos blinkkoper, wat in 'n gloeioond, en sy stem soos die stem van baie water. En jy vraag van my vanmôre, hoekom probeer jy hierdie beeld van Jesus aan my skep? Hoekom probeer jy my vertel hoe hierdie Jesus lyk? Ek probeer jou vertel hoe hierdie Jesus lyk, want dis die Jesus wat in jou woon. Amen. Dis nie hy wat op 'n donkie ry, of hy wat hierdie mooi prentjies is op jou selfoon en op jou computer nie. Dis die duivel daar nie. Dis 'n beeld van Satan. Dis 'n mensgemaakte afgod. Maar die Jesus wat ek dien, die Jesus wat in my woon, het hare so wit soos wol, sy oë soos 'n vuurvlam. Halleluja. Hy het 'n wit kleed aan. Hy is gevul met heerlikheid. Hy woon in my. En weet jy wat? Ek is op pad om net soos hy te verander. Halleluja! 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 Amen! Die Heer is op pad om my te verander, net soos hy. Want as ek hom sien, gaan ek gelyk wees aan hom. Amen! So ek in jou vanmorgen dringend waarsku, kry klaar met die prentjies van jou liewe Jesus. Dis die duivel daar. Dis Satan. Dis Satan se beeld. Amen! Het jy al die mooie prentjies gesien van die Jesus, daar staan hy so. Het jy het al gesien, die Jesus daar teken hulle, maar staan hy met die handjies so. Weet jy wat sy teken is dit? Illuminati teken. Dit is een vrymeselaar teken. En ons hou van ons prentjies van die Jesus. Broeder en sister, weet jy wat? Ons moet wegkom van dit af, stem jy saam vanmorgen? Wat het dit met my te doen? Ek wil even kyk na die persoon langs jou, kyk in hulle oor. Take a good look in the eyes of the person sitting right next to you. What do you see? Ja, nie stoutig het nie. Kijk vir my nie stoutig het. Okay. Nou wil ek hee, jy met jou hand op jou bors sit. Op jou eie bors. Wat voel jy behalwe hartklop? Behalwe asemhaal, wat voel jy? Voel eindelijk niks in jou. Voel eindelijk niks. Is omdat ons nie hoor wat God besig is om te doen daar binnen. God is besig daar binnen. 24/7 365 dae van die jaar jou te verander. Daar is constructie bij die plaats. Daar is constructie bezig om plaats te vind. Dan binnen in jou. En elke keer as jy van vandag af na jou broer en sister kyk, kyk met hulle met die oog om te weet, God is bezig met constructie daar binnen. En hou op slechte van jou broer en sister.
En op skinning van jou broer en sister. En op een kwaadding van jou broer en sister. Amen. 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 Maar ek wil stel dat ons moet verstaan vanmorgen. God is busy with a massive construction within my life. Amen. Filippense 1 vers 6 sê, die goeie werk wat hy begin het, sal hy volëindig. Is dit waar? Lees saam met my 2 Korintiërs asseblief. 2 Korintiërs 4. Ek dink as jy vanmorgen huis toe gaan, die constructie begin gewaar. Amen. God is bezig met constructie in jou. Ek wil net vir jou sê, jy is eintlik 'n baie pragtige mens, dat jy dit moet besef, dat God tyd vat elke dag om in jou te werk. Amen. Dit is partij met die mechanics sê, allemaal sy kar om hulle is recht, behalwe sy eie. Is dit nie waar? Kijk na ouwe tuindienste doen, al sy tuin om hom is mooi, maar sy hele val is mekaar. En ek wil even vanmorgen wie het, God is bezig met jou. Amen. Constructie. En nee, ek wil vir jou sê, maak nie saak wat jou swakheid of probleem is, of stryd waarmee jy sit nie, God hou nie op werk nie. Amen. Ek het ook op bestaan in my lewe gedink, die Here is seker nou besig om te werk in my, om net uit te vind, ek gaan al hoe dieper en dieper en nader aan God. Want hy werk, dan die Here, hy werk. Amen. En hy die vakantie nie. Stem nie saam. Kijk, ek sluit af, kom ons lees die volgende skrif. 2 Korintiërs 4 is die daar. Die Here het nooit opgehou werk in jou hart nie. Jy het daar opgehou kerk toe gaan, maar God het nie opgehou werk nie. Vers 16 sê, daarom gee ons nie moed op nie. En die boodskap van môre aan jou, 2 Korintiërs 4 vers 16 is, moenie moed opgee nie. Amen. Hier is een paar mense wat aan moedeloos was hierdie week. Kom aan, kom ons haal die masker af. Is jylle een van hulle wat ek van praat? Daar sê, dankie, ons is eerlijk. Ek laat jylle hoor, want jylle ligt nooit vir my. Ons is al moedeloos geraak, ne? Moedeloos in ons strijd. Moedeloos met die allerhoudse gemeente. Moedeloos met allemaal. Ons raak moedeloos. Maar God wil ons op verhoore nie moedeloos raak. Stem jy saam? Daarom gee ons die moed op nie. Maar al vergaan die uiterlijke. Ons uiterlijke mens ook. Nogtans voor die innerlijke mens. Dag na dag vernieuwe. Ek sluit af. 2 Korintiërs 3 vers 18. Blaai net om. Terug. 2 Korintiërs 3 vers 18. Sê daar, lees saam met my. En terwyl ons allemaal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël, die heerlikheid van die Here aanskou. Baie mense vra my, wat 'n spieël is hierdie van heerlikheid? Waar kry ek hierdie spieël? Hier is die spieël. Hoe meer jy in hierdie boek kyk, hoe meer jy van Jesus leer, hoe meer jy hierdie boek inneem, hoe meer kyk jy in die spieël. Amen. Van die Here aanskou, word ons van gedaante verander. Jesus staan op die berg in Matteus 17, hy word van gedaante verander. Dieselfde Griekse woord morphia word gebruik in beide verse, van gedaante verander. Jesus' verandering het onmiddellik plaasgevind. Ons verandering is besig om plaas te vind, en wanneer die basuine van God gaan blaas, gaan ek jy nie om waar jy gaan wees nie, maar daar gaan een heerlikheid om jou losbreek, en jy gaan opstaan en jy gaan lyk net soos hy. Amen. Amen. Daarom moet jy nie bid om dood te gaan, en daarom moet jy bid om te lewe, dat God die heerlikheid kan klaarkry. Ek voel jammer vir die mense wat 5 minute voor die dood probeer om by God uit te kom. Amen. Daarom moet jy nou by die Here uitkom. Daarom moet jy vandag die Here jou Here maak. Amen. Amen. Kom ons lees, en terwyl ons allemaal met onbedekte gesig soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld. Watter beeld? Jesus se beeld. Amen. Romeine 8:29 sê, ons is verordineer om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun. Stem jy saam?
van een heerlijkheid tot heerlijkheid. Hierdie Afrikaanse vertaling het net een woordje uitgelos en dit is tot de groter heerlijkheid. Die oorspronkelijke taal praat van a greater glory, from one degree of glory to another degree of glory. Met andere woorden, hier die heerlijkheid groei al hoe meer en word al hoe groter in jou binnenste. En ek wil vanmorgen vir jou sê, al struikel jy, al maak jy fout, al vererg jy jou dak, al stamp jy jou kop in die spanner gly en brand jou hand op jou zonspijn, en daar kom een klein buikje in, en jy maak met die Heere recht, en jy belei jou sonde, en jy staan daarop, moet nie dink dat dit, wat jy nou niet belei, gaan stop, dat God jou gaan veranderen. Amen. Jy moet nie volgende sondagmorgen mis nie, want dit wat ek nou vir jou sê, gaan ek bewys, uit die woord van God, hier in jou is iets gebore, hier in jou is een werking van God, hier in jou is God bezig om sy seën in jou te laat opgroei, en sy heerlijkheid word in ons geopenbaar. Ek wil vanmorgen een bitter speciale uitnodiging maak. Wie van julle is bereid om God toe te laat, om in julle een constructie te begin, en julle innerlijke wese te verander, na die beeld van sy seun? Wie van ons is vanmorgen bereid om te sê, Here, ek kom huis toe vanmorgen. Lang genoeg het ek op die sypaadjie gesit, lang genoeg het ek weggeblei van Godse huis af, lang genoeg het ek die Here halfhartig gedien, lang genoeg het ek gespeel met my God, lang genoeg het ek hierdie godsdienstspeletjie gespeel, maar vanmorgen wil ek na God toe kom en sê, Here, met alles wat binnen my is, kom verander my na die beeld van die seun van God. Kom ons uit ons oor vir een oomblik vanmorgen in Jesus naam. Halleluja. Halleluja. Dank u Jesus. Ons prijs die Here. Vader, U is my God. Ek is U seun. U het my vanmorgen een woord kom gee. Korreksie, las nacht het U begin met my praat. Here, vanmorgen het ek die woorde van my God aan hierdie gemeente bekend kom maak. Ek het vanmorgen met hulle kom praat, dit wat oor my hart geleed. En Here, U leed het op my hart om vanmorgen een speciale uitnodiging te maak vir elke man en vrou wat vanmorgen met alles wat binnen hulle is huis toe wil kom. Elke man en vrou wat vanmorgen in seun en dochter wat sê, Here, ek het klaar gespeel. Ek het klaar kerk gespeel. Nou wil ek Godse constructie span, die Heilige Gees in my hee, om my te verander, na diezelfde beeld, as die Seun van God hee. Here, dis die plan met my, dis die plan met hulle. Ek bid vanmorgen, dat die Gees in elke hartse deur sal klop, en dat die Heilige Gees nie een persoon sal verbystap nie, maar dat hy sal geduldig wag, totdat elke hart, of vir hom oopmaak, of toe bly. Ek wil bid, Heilige Gees, dat U nou na elke mens toe sal gaan. En ek wil bid, Here, dat U elke mens aan die skouer sal klop, hartsdeur klop en vra, wil jy nie, ek moet vandag inkom en konstruksie in jou lewe begin nie? As jy vanmorgen in die diens is nie, voel dat die Here vanmorgen ook nie in jou lewe moet inkom en met die konstruksie moet begin om jou te verander om na die beeld van Christus te verander, staan op jou voet en stap vinnigheid vorentoe nou in die naam van Jesus. Terwyl ons hierdie koortjie saam met jou gaan sing, coming home.
Hou het je opzetten voor jezelf die daarom als een jeugdheer tegen je onderweg herhaalt. Waar blijven het vermogen die diepte van je hart in de huur dan voor je zal je? Zeg het hart op van die jaren vermogen van schorpel constructie in je jeugdige. Ja, ik kan het laatst met je enkel dat geweest van vermogen. Kom maar terug in je leven, je bent gaan home. En dan ontstaat de vrees in je life de zonnie. En ontstaat de nieuw aan die constructie begin. Dat wil je gebed achter mij aan het hart op als een brief. Jemelse Vader. Jemelse Vader. Ik kom naar u toe. Ik kom naar u toe. In die naam van Jezus. In die naam van Jezus. Ik dank u. Ik dank u. Voor die bloed op die altaar. Voor die bloed op die altaar. Maak mij reinig. Maar as jy vermoor in jou hart voel, al het lees ek jou naam en jy wil graag een lidmaat wees, be my guest, kom staan hier voor en
Wees gelukkig saam met ons. Dani en Lenta is so. Ek weet Dani is so vermoor nie, maar Lenta is hier so. Prys die Here. Kom ons sê sommer vir hulle lekker hande vir die Here. Cindy Prinsloo. Rina van Vuren. Arthur Berg van Anne en Robert Fincher. Kleiner en Rosina Eriton. Spreek ek reg uit? Eriton. Is dit reg wat ek uitspreek? Is dat niet? Oké. Okay. Pieter en Julie, Jordaan en al die kreis, kinders bedoel ik. En die mensen sê, Tom Frick en Magda Schaaf. En alle lekkere, en al die mensen. Amen! Halleluja! Tina Marie, Shima, Mary, is gevangen. En ouders, Hendrik Pelser en Tina Schaaf. Amen! Dan hier is Susan Swarts van die karavan, is dat niet zo genoeg? Dan hier. Is jullie nieuwe broers en sisters? Als een spreekwoord in die wereld wat sê, kan je vrienden kies maar nie jou familie nie. En dit maak vir tyd problematisch om familie te wees. Maar vanmorgen kan ons tot blijdskap sê, dat ons kies jullie als familie. Ons sal niemand anders te wil as familie nie. Jullie is ons familie. Amen. En jullie is baie welkom in ons gemeente. Ek wil net julle met omdraai en vir al die ander mensen kyk en dat hulle julle kan sien. Smaak mooi vir hulle. Dis die Here wat byvoeg by hierdie gemeente. Nie een van hierdie mensen wat die voorstel het ek gedroom met my halgeveer of my AK-47 of my .22 of my 303 of hulle chocolates beloof of hulle posities beloof nie. Hulle het hiernatoe gekom, hulle het die Here ervaar en hulle besluit hier wil ons die Here doen. As jy net kyk na daai moedertjie wat daar staan, daai pragtige dame wat daar staan, met die groen rokkie aan. Sy was, nou moet jy mooi hoor, 40 jaar lang in 'n Pinksterkerk. 40 jaar in 'n Pinksterkerk. En die dag toe sy instap, toe sê sy hier, die Here is hier. Hier wil ek die Here kom toe. Dit is een wonderlike getuienis. En sy los een Pinkster gemeente waar een koordans en hande klap en halleluja glorie en sy kom na ons. So jylle moet haar waardeer en vir haar sê dankie dat sy die stem van die Here gehoor. So ook elke ander een wat hier voor ons staan vanmiddag. As kosbaar, God het hulle aan ons toevertrou, kerkraad. En jylle as pastoor is verantwoordelik om aan hierdie mense te kyk. Jylle is verantwoordelik om na hulle om te sien. Jylle is hulle herders. Jylle is hulle toevlug. As hulle probleme moet hulle na jylle toe kom. As jylle die probleem kan uitsorteer nie, daar die vriend, sy naam is Pieter. Hy sê jylle. En die hoofsaak is, kom ons kyk na die mense, kom ons versorg die mense, kom ons wees lief vir die mense. En nee, ek het vir julle slegte nuus, die een van hulle het in die hemel uitgeval na ons toe. Hulle is allemaal op die aarde gebore, hulle is mense, hulle het swakhede en hulle het probleme. Amen. Amen. Is dit waar? En met hulle swakhede en met hulle probleme sal julle hulle lief hê. Amen. En julle sal vir hulle bid. En julle sal hulle vanmôre ontvang in die naam van die Here. Amen. Ek wil die kerkraad kunnen opstaan. Hier die mense aanklik om vir welkom. Al die ouderlinge, kom julle pastore. Kom sê vir die mense welkom vanmôre saam met julle vrouens. Kom sê vir hulle welkom. Dan gaan ons vir hulle bid. En dan gaan ons een van hulle vrae om te preek vir die Ierland. Jy weet ek het aan jou gekyk nou, oom vrou. Kom ons verwelkom hulle. Lekker familie te heen, hè? Kom ons hier die heren lekker aan dit wat op. Die heren prachtig.
daarachter. Jullie is al drie keer hier, so jullie is lidmaat, ik neem jullie sikker. Maar groot man daar sê, ek weet net hoe moeilik het. Jy moet daar skram net vir jou. Nee, kyk vir jou. Hoor met hom loop, hy is groot. Ek weet julle is lief vir hom, maar nie by hulle kuier nie, julle kan later by hulle kuier. Stil, om ons tyd in die diens af met een dankgebed en die verwelkoming van ons nieuwe familie. Vader, kom vanmorgen na u toe in die naam van Jesus. Baie dankie Heere dat ons vanmorgen uit die hemel uit die hart uit die liefde uit nieuwe mense ontvang. Dankie Heere dat ons vanmorgen weet dat u in ons toe vertrouw het. Dankie Heere dat hulle vanmorgen gekom het om te sê ek is deel van Dunamis familie. Ons sal hulle ontvang in die liefde. Ons sal bid dat hulle sal seën. Ons sal bid dat hulle sal bewaar, dat die engel aangaande hulle bevel sal gee. Ons sal bid Here dat die genade nooit sal opdroog oor hulle lewens nie. Voorsien in al hulle behoefte, salf hulle met die gees, gee hulle krag om in die pad saam met ons te stap. En bo alles Here word verheerlik in elkeen van hulle se lewe. Bid ons met 'n bad van liefde. Is ons kinderlike gebed in Jesus naam en die kinders van die Here sê amen. Baie baie dankie, kan jy sit lekker neer, maar bly net so staan, ons gaan nou sing 'n klein seentjie op sy ou paadjies. Halleluja. Draai net om my en dis hulle, ek like jou, I love you, goodbye. Gee my net kans om die weer te kom op jou graag groet. Net net.